Vroeger het ons gehoor van die vrugte wat ons moet dra deur die krag en met die hulp van die Heilige Gees. Ons het Jesus hoor sê ons moet in hom bly en ons moet baie vrugte dra. Daardeur word ons Hemelse Vader verheerlik. Ons het gehoor 'n boom word aan sy vrugte geken, bedoelende 'n goeie boom dra goeie vrugte. In Matteus 3 vers 8 praat Johannes die Doper met die Jode en dan vermaan hy hulle. Hy sê dra liewer vrugte wat by die bekering pas. Dra vrugte wat bewys dat julle kinders van God is. En daarom skryf Paulus wat ons as vrugte kan verstaan, dat elkeen wat hom deur die Gees van God laat lei, hou hom besig met die dinge van die Gees. Dit is die vrugte in ons lewe. Ons het ook gelees dat Jesus gesê het, hy het ons uitgekies en ons aangestel om uit te gaan en vrugte te gaan dra. En ons het gelees dat Paulus skryf, dit is die Heilige Gees wat ons van dag tot dag vernuwe en wat die heerlikheid van Christus al meer en meer van ons laat uitstraal. 2 Korintiërs 3 vers 18. Dit is die Gees wat ons laat vrugte dra. Dit klink na 'n baie groot verantwoordelikheid en verseker is dit ja, maar dit is ook die grootste voorreg denkbaar. Jy is gekies om God se kind te wees, 'n broer of suster van die koning van die konings. Ons is aangestel om vaandeldraers te wees. Ons hardloop voor met die evangelie van die lewe. En ons is geskep en gered en geroep om vrugdraers te wees. Wat 'n voorreg om 'n loot te wees wat op die ware wingerdstok ingeënt te mag wees. Jy mag nooit vergeet hoe lief Jesus Christus vir jou is nie. Onthou Paulus se gebed daar in Efesiërs 3 vers 18 en 19. Mag julle in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Mag julle sy liefde ken, liefde wat ons verstand te bowe gaan, en mag julle heeltemal vervul word met die volheid van God. Die Here het vir ons 'n verantwoordelikheid gegee, maar hy gee ons al die liefde wat ons nodig het en al die krag om hierdie verantwoordelikheid na te kom. Kom ons doen dit. Kom ons bid ook nou saam. Here, dankie vir hierdie groot genade en voorreg om u kind te mag wees, om ingeënt te mag wees in die ware wingerdstok, om geroep te mag wees om vrugte te dra. Help elkeen van ons om die lig en die sout vir die aarde te wees. En dankie dat U ons oneindig en onvoorwaardelik en ewig liefhet. Ons prys U naam daarvoor. Amen.